Hallo en welkom hier by Farm Space. Ons is by Lamb Champs 2024 hier by die Botaniese Tuin in Pretoria. Die atmosfeer is fantasties. Die skaap ruik al klaar lekker. As jy nie is nie, maak seker jy kom hier uit. Ons gaan nou gesels met Margolei. Sy is van Solidariteit Helpende Hand. Hulle het twee projekte, Help Jag en Bemagtige Kind, wat hulle hardloop. Kom ons hoor 'n bietjie van die inisiatiewe en hoe dit presies werk. Margolei, gaan met jou. Baie goed, dankie. Dit is opwindend hierso vandag so ver, nee. Die musiek kan mys hoor. Dit is verskriklik lekker. Die atmosfeer is verskriklik lekker. Die ondersteuning hier by ons stalletjies is reeds baie goed, so nee. Die dag het amper nog eers begin nie. Ja. So voordat die dag nou regtig wegspring, vertel my so 'n bietjie, kom ons begin Solidariteit oor die algemeen. Hoekom is julle hierso vandag by Lamb Champs? Okay, so Solidariteit Helpende Hand is vandag hier om twee projekte te bemark, die Bemagtige Kind projek as ook die Help Jag projek. Kan ek maar so 'n bietjie meer van dit vertel? Ja, vertel my, so dis twee. Ja, dis twee van die projekte. Daar's verskeie nasionale projekte, maar hierdie is twee wat ons Kom ons staan hier by die Help Jag stalletjie. Kom ons begin sommer by hom. Okay, so Help Jag is 'n projek wat ons saam met Bakkies Botha, Adam Tas en Appel wat ook ons ambassadeurs is in 2018 begin het. Twee van hulle sing sommer hier vandag as ook. Sy, so wat ons doen is ons doen 'n beroep op die jagters om vir ons karkasse te skenk. Ons laat dit weer op ons beurt verwerk en dan versprei ons dit na behoeftige instansies, veral kleuterskole wat ook deel is van ons kosblikkie projek. So om julle 'n idee te gee, as jy 'n eland skenk, kan dit omtrent 80 kinders, kleuters vir 'n maand lank voed. 'n Rooi bok kan omtrent 10 kleuters vir 'n maand lank voed. En 'n maand lank is baie. Dis baie. Sê my gaga, as ons so praat oor die skenking van die vleis, ek gaan skiet hom natuurlik. Hoe werk die verwerking en die aflaas? Ek moet sê ek het nou 'n blou lebees geskiet. Ek wil hom nou skenk en help dan. Hoe werk die proses van daar af? So die maklikste is om vooraf op ons webwerf helpjag.co.za 'n skenkingsvorm te gaan invul waar jy sê waar jy gaan jag. Ons kan jou dan voor die tyd kontak om dan vir jou te sê by watter slaghuis jy kan ingaan. Ons het slaghuisondersteuners reg oor die land. En as daar nou nie eenetjie naby my is nie? As daar nou nie een naby jou is nie, is jy welkom om dit dan by 'n slaghuis van jou voorkeur in te gee. Ons vra dan net dat jy ons vooraf laat weet sodat ons met die slaghuis kan reëlings tref. Ons tref met hulle reëlings om dit in maalvleis en stoofvleis te verwerk. Ons betaal die verspreiding en of die verwerking en dan versprei ons dit na ons naaste instansies. Okay, so fantasties. Ja. En so ek hoef nie te worry oor die verwerking nie. Ek moet dit net by julle met julle in kontak kom en julle sal my kommunikeer. Ons wil dit eintlik vir die jagters so maklik as moontlik maak. Daar is gevalle ook waar die jagter dalk 'n groot hoeveelheid skenk en dit nie van die plaas af kan vervoer nie. Dan is julle ook welkom om ons te kontak. Ons tref reëlings om die karkasse dan tot by ons naaste slaghuis te kry. En vir meer inligting moet hulle Lamb Champs toe kom en met julle kom gesels vandag, yes. So kom ons praat net gou so, dit is voordat ons nou na Bemagtige Kind beweeg. Ek sien julle het 'n loetjie trekking hierso. Ja, wat is dit? Hierdie loetjie trekking is dan nou vir Bemagtige Kind en vir Help Jag. Okay. So jy kan vandag hier by Lamb Champs kan jy dan 'n R100 loetjie kom koop, dan staan jy die kans om hierdie vlekvrye staal braaier, Help Jag braaier te wen saam met dis so 'n kombo, saam met Buffelsfontein brandewyn, Meyer het hom geteken. Yes, 'n leer wiekie en 'n paar kouse. Die trekking sal ook vanmiddag plaasvind en die persoon dan nou nie meer hier is nie, sal ons hom kontak en ons koerier die prys dan vir hulle. Yes. Maar wees hierso, die verrigtinge bly nog lank aan. Kom ons beweeg sommer so as ons nou oor hierdie was nou help jag. As ons so hierso kan beweeg, as jy sommer hier voor kan staan, hier is nou die Bemagtige Kind. Wat presies is dit? Ja, so Bemagtige Kind is eintlik regtig 'n groot hartsprojek van Helpende Hand. Dit is waar ons regtig poog om 'n bruggie vir kinders te bou, net om vir hulle ook 'n toekoms te kan skep. So dit is tipies daar waar kinders nie noodwendig verblyf naby aan 'n skool het nie, dan tree ons in as hulle aansoek doen om dan te kyk na koshuisverblyf vir daai kinders of dalk met bus vervoer hulle by 'n skool en terug te kry. Daar's gevalle waar kinders regtig remediërende onderrig of terapie of ekstra klasse nodig het. So hulle doen aansoek by Helpende Hand en Bemagtige Kind gaan dan deur 'n hele keringsproses, 'n paneel wat daarop sit, 'n keringsproses en dan gee ons fondse of stel ons fondse beskikbaar vir dit. Baie gestruktureerd. Dis net tydelike hulp. Ons kan nou nie 'n hele skool loop onnodig nie, maar dis net sodat die ouers weer op hulle voete kan kom. En hoe werk die identifisering van hierdie behoeftige kinders as ek hier so kan vra? So daar kan hulle ook na ons webtuiste toe gaan, Bemagtige Kind se webtuiste. Wat is die webtuiste? Ek sien hy sommer hier so agter, ons kan hier so. Bemagtig
helpendekind.co.za. Helpende Hand is bevoorreg om maatskaplike werkers landwyd te hê. So daar kan jy ook gaan kyk. Jy kontak die naaste maatskaplike werker wat dan en julle tree in gesprek en hulle help jou met die hele proses. Okay, fantasties. En as ons hierso kan omdraai, ek sien julle het ook hierso hierdie boffe wat julle vandag verkoop. Is dit nou ook spesifiek vir die bemagtigde kind projek? Ja, dit is nou maar om fondse in te samel. Hierdie oulike paar kouse is Lamb Champs en bemagtigde kind kouse. Ja. Lamb Champs was so oulik geweest om vir elke boer wat ook vandag hier betrokke is, so 'n paar kouse te gee. Kouse is R150 'n paar en dit gaan regtig vir 'n goeie doel. Dit is regtig. Al die geld wat julle maak hierdie tyd gaan direk so in die projekte. Julle het gesê julle is hier so ook vandag as dit is fondsinsameling vir julle. Dis belangrik en dis 'n hartsprojek. Dit is definitief 'n hartsprojek. Dit is regtig van die projekte wat baie na en help en aan se hart lê. Daar's hy. Maar gelyk sê vir baie dankie vir jou tyd. Dit is sag op mense hart, op mense oor om die kinders so te help, nie net op om hulle te voed nie, maar om hulle onderrig ook mee te help. So ek sê vir julle baie sterkte. Ek dink julle gaan baie mense kry wat belangstel vandag en geniet die dag saam met ons. Baie dankie en ons hoop ons sien julle hier by ons tannetjie. Dosie nou het julle, dit was maar gelei hierso van Solidariteit Helpende Hand met bemagtigde kind en helpjag. Dit is hartroerend hoe hulle die kinders help. As ek julle is, kom praat ek met hulle of gaan hulle webtuis toe kyk waar julle kan help en as julle bokke het wat oorbly, skenk gerus. Julle gaan daai kinders voer. Dis vir ons by Lamb Champs tot volgende keer.